Baie welkom weer bij jou lewe lig krag vir vandag. Ontdek Jesus' pad vir jou. My pad is my pad en jou pad is jou pad. Nie een van ons paai is gemaakt vir ander nie. Jesus is die weg, die pad. Hoe meer ek in sy voetspore leef, hoe nader kom ek aan God, myself en aan jou. Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom naar die Vader toe, behalwe deur my nie. Goeiemôre aan elkeen van julle wat luister. Kry vir jou 'n rustige plek waar jy vir ten minste so 15 minute net kan stil word. 'n Plek waar jy gemaklik kan sit. En ek sal aanbeveel dat jy vir jou oorfone kry om net te help om te kan fokus op dit waarna jy gaan luister. Kom ons word ook nou stil in die teenwoordigheid van die Almagtige God. So met 'n kraakvaars koue knyp in die lig, word ons vanoggend net weer bewus van wie U regtig is. Om in 'n ommesentjie die kraakvaars knyp met die sonstrale van U liefde en genade te verwilder en ons toe te vou in die hitte gloed van U liefde. Saam met elkeen wat vanoggend inluister, kom ons na U toe. En ons wil graag U stem hoor. U ken elkeen van ons beter as wat ons onsself ken. En ons wil ook dan vanoggend met verwagting by U stil word. Want ons wil ook so graag hê dat U met elkeen van ons sal praat. Ons elkeen sal kom ontmoet op daardie plek waar U weet ons heidiglik is in ons lewens. Om te kan ontvang wat God vanoggend vir jou en vir my wil gee, is dit nodig dat ons die hande moet oopmaak, moet laat gaan in die kop, daai feisies wat vashou aan 'n klomp dinge. So word nou net in hierdie stil oomblikke bewus van jou gedagtes. Soos wat 'n gedagte by jou opkom, wat gaan ek doen vandag? Sê nou maar, dit gebeur. Elke keer wanneer daar 'n gedagte opkom, gee hom vir die Here. Sê Here, ek gee hierdie wonder van my vir U, want ek kan en ek wil nou niks daaraan doen nie. Ek wil net by U wees. So word nou net stil en word bewus van elke gedagte wat by jou opkom en gee dit vir God. Een mens kan net eers iets ontvang as jou hande leeg is. En daarom, nou dat jou kopse hande en jou hartse hande leeg is, kom ons luister na hierdie gedeelte wat ek vir jou gaan voorlees. Jy is welkom om die woorde saam met my te volg terwyl ek dit die eerste keer vir jou deurlees. Markus 4 vers 35 tot 41.
Laat daar die middag, sê Jesus vir sy disciples. Kom ons vaar oorkant toe. Hulle het toe die mense wat daar was, daar laat bly, en om saamgeneem in die skuit waarin hy gesit het. Daar was ook nog ander skuite by. Skielik het daar 'n groot storm losgebars en die golwe het in die skuit geslaan, sodat die skuit al begin vol word het. Jesus het op die bank in die agtersteuwe gelê en slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, Meneer, gee jy dan nie om dat ons vergaan nie? Toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see, Hou op, bedaar! Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle, Waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Hulle is met groot ontzag vervul en het vir mekaar gesê, Wie kan hy toch wees dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Word nou net stil en dink aan een gedagte wat uit hierdie gedeelte by jou opgekom het. Sê dit vir jouself so in die kop. Hierdie gedagte het my nou aangegryp vanoggend. Maar moenie aan die gedagte begin dink nie. Gee hom net 'n naam en dan gaan jy weer nou met toe oor luister na hierdie gedeelte wat ek sopas vir jou gelees het. Maar die keer terwyl jy daar na luister met toe oë, dink jou in hoe jy saam met die disippels en Jesus in hierdie storm in 'n klein bootjie is. Laat daar die middag, sê Jesus toe vir sy disippels. Kom ons vaar oorkant toe. Hulle het toe die mense wat daar was, daar laat bly, en hom saamgeneem in die skuit waarin hy gesit het. Daar was ook nog ander skuite by. Skielik het daar 'n groot storm losgebars. En die golwe het in die skuit geslaan, sodat die skuit al begin vol word het. Jesus het op die bank in die agtersteuwe gelê en slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, Meneer, gee jy dan nie om dat ons vergaan nie? Toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see, Hou op, bedaar! Die wind het gaan lê, en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle, Waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Hulle is met groot ontzag vervul en het vir mekaar gesê, Wie kan hy toch wees dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Bly nou so sit met jou toe oë en vertrou die Heilige Gees om ook nou vir jou te wys wat hy deur hierdie gedeelte vandag vir jou wil sê. Sit net in stilte by God en laat die Heilige Gees toe om vanoggend ook met jou te praat. As jy jou boodskap gekry het,
Sê dankie vir God, dat hy vanoggend ook en heel dag verder ook met jou wil praat. Leef met een wakker oog en een ontvanklike hart om sy stem vandag te hoor, soos wat hy met jou gaan praat. Die Heere seën vir jou, ons gesels môre weer. Iets om oor na te dink. Wat is die storms wat jy in die gesig staar? Uitdagings wat jy moet hanteer? Wat denk jy is die verskil tussen ons hantering van die storms en Jesus se manier van storms hanteer? Wat het jy geleer uit vanoggend se stil word? Wat het die Gees van God in jou oor kom fluister? Here, kom leer my vandag en elke dag van hierdie jaar dat u manier van storms hanteer soveel beter is as myne. Leer my om ook u pad vir my storms en uitdagings te kies. Amen.